trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiedag, welkom bij ons oggendoordenking tyd saam. Dankie dat jy saam met ons tyd spandeer. Soos jy weet, hierdie week is ons bezig om te gesels oor evangelisasie begin by een. By ek as myself, maar ook die persone wat ek uittrek. Dit begin by een persoon wat ek vertel van Christus en so raak dit 'n ripple effect. Ons spandeer 'n bietjie tyd aan Efesiërs 4 vers 11 en 12 vandag. Ek lees graag saam met jou. Hy het sommige as apostels gegee, ander as profete, ander as evangeliste en ander as herders en leraars om Godse mense toe te rus vir hulle dienswerk. Hulle werk is om Christus se liggaam op te bou. So mooi, ons praat hier van die vyfvoudige bediening en ons sien dit hierso waar Paulus dit vir ons uitlig en sê, hierdie is die rolle wat sekere van julle moet vertolk om 'n gesonde gemeente te hê en daar's vyf verskillende areas. En ons hoor baie van profete en ons hoor baie van leraars of pastors of dominees as jy wil. Mense wat die kudde oppas, maar ons hoor baie min, en selfs apostels die laaste tyd, hoor hy nogal baie van, maar mens hoor nie meer so baie van evangeliste nie. Dit is amper asof dit in die minderheid is. Nee, amper asof nie, dit is die minderheid. Ons hoor baie, baie selde van mense wat werkelijk evangelisatie werk doen. Jy weet, en die Gideons is daar, en hulle doen amazing werk, en as ons aan iemand denk, dan denk ons net aan hulle, en dalk denk jy, as jy vinnig denk aan Reinhard Bonke, maar verder, is daar eintlik baie min onder ons. As jy vat hoeveel profete daar deesdae is, hoeveel apostels daar deesdae is, en jy kan nou die mense wat hulle self voordoen as apostels en profete, ongelukkig valslik, kan jy ook nou maar insluit. Maar ons hoor baie min van werklike evangeliste wat onder ons uitgaan. En wat belangrik is, is dat ek en jy verstaan, dat ek en jy gaan die leisels moet opneem hierso. Ek en jy gaan moet begin. Die Bybel sê, die oes is groot, die arbeiders is min, sê Christus. Sien, is hierdie massieve oes wat vir ons voorlê, en ek en jy gaan die arbeiders moet wees. En die evangeliste van die dag, is die ouens wat die mense gaan intrek. Jy weet dit wat ons by 'n kerkdiens doen, of selfs hierdie video wat jy sien. Die kans dat jy 'n gelowige is en hierdie kyk is, sê omtrent 99%. Maar wie sien dit? Wie kry daarmee te doen? Daar is mense wat nooit hierdie video gaan sien nie, maar hulle gaan met jou te doen kry. Daar is mense wat nooit die woord van die Here werklik gaan hoor nie, maar hulle gaan beleef hoe jy hulle hanteer, hoe jy met hulle praat, jou gesindheid teenoor hulle. Daarom moet ek en jy in hierdie rol intree. En dis 'n opdrag vir almal van ons. Weet, ons dink dalk net sommige mense is geroep as evangeliste. Om te evangeliseer is 'n opdrag van Christus aan almal van ons. Hy sê dit vir ons in Markus en hy sê dit vir ons in die bekende opdrag in Matteus 28 vers 19 tot 21 wat hy sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Christus gee 'n duidelike opdrag daarso, dat dit is my en jou werk om te gaan evangeliseer. Een van sy laaste opdragte aan die disippels is, hy sê, gaan en vertel vir die mense wat ek gedoen het en wat julle hier beleef het en wat julle gesien het. Gaan getuig, gaan evangeliseer. Paulus, is al wat hy doen, hy sê, niks sal my keer nie. Hy sê, ek is geroep om die koninkryk van God, sy goeie nuus, met mense te deel. Mag ek en jy hierdie rol betree? Jy weet, en almal is nie evangelis wat vir 4000 mense gaan bid nie, maar daai een persoon wat jy aanraak, daai een by die werk, in die winkel, daai een wat jy langsaan sit terwyl jy wag by binnelandse sake, daai een is belangrik. God wil hê ons moet getrou wees, selfs aan die min wat hy ons gee. En een is beter as geen. So mag jy uitgaan, mag jy werklik gaan evangeliseer, mag jy mense vertel van die goedheid, die grootheid van God, dit wat Christus in jou lewe al gedoen het. Mag jy sy goeie nuus met mense deel, mag ek en jy help bou aan hierdie amazing koninkryk wat ek en jy ook deel aan het. Kom ons bid saam. Vader, ons eer en ons dankie, Here, ons loof en prys U en sê vir U, weer eens dankie, Here, vir U koninkryk, dat ons kan deel hê aan U. Here, dankie dat U nie die hemel sonder ons wil hê nie, maar dat U ons insluit. Here, en ek bid dat U ons 'n nuwe dapperheid sal gee, 'n nuwe besef, 'n nuwe bewustheid van waar daar mense is wat nie Christus ken nie. Here, en ek bid dat U ons harte sal aanraak en ons 'n nuwe boldness sal gee, dat ons met mense sal in gesprekke intree, dat ons mense sal vertel, dat ons mense sal wys, dat ons mense in liefde sal hanteer, Here, om sodoende U naam te verheerlik, Here, om U goeie nuus met die mense te kan deel. Here, ek bid dat U ons weer opnuut 'n brandende vlam hier binne ons gee, Here. 'N soeke om uit te reik na mense toe wat U nie ken, Here. En hulle te help en hulle te ondersteun, Here, en te vertel en hulle na daai plek te lei, Here, waar hulle die lewe aan U oorgee. Dankie dat ons kan deel het daaraan, Here. Dankie vir hierdie nuwe krag wat U ook vir ons gee deur die Gees.
Sê vir dankie in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam ons ingeskakel het. Ek sien jou môre weer. Jy moet 'n lekker dag hê. Totsiens.